baie welkom by nog 'n bespreking van ons Sabbatskool les saam met SSL. Ons kyk hierdie week na les 8 vir ons in ons reeks vir hierdie kwartaal, terwyl ons kyk na die boek van Markus of die Evangelie volgens Markus, is ons by les 8, Disippels leer by Jesus deel 2. En ons geheue teksvers vir hierdie week is in Markus 10 vers 45, dit lees: Want die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. Ek gaan dit weer lees, is Markus 10 vers 45, want die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot voorreg wat ons het om hierdie lessies te kan bespreek. Baie dankie vir hierdie Sabbatdag. En Here, mag U Gees asseblief ons verstand en ons lippe aanraak, sodat ons dit wat ons deel, Here, mense se harte sal bereik. Spreek ook tot ons harte en deur ons. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam met ons inskakel. Soos wat julle kan sien, is ons 'n bietjie op 'n ander plek. Die klank is anders, die beeld is anders, die plek is anders, die mense is anders. Ons is nou hier by Virginia 70 Adventiste Kerk, Sabbatoggend, met die bespreking van die les. Ons gaan van nou af elke Sabbat, by watter kerk ek ook al preek, gaan ons dan nou die weekse lesie bespreek. Maar ek bespreek nie vandag les 7 van verlede week nie. Ek bespreek vandag les 8, sodat u hierdie les het vir u voorbereiding en vir die van u wat nie by die kerk kan uitkom nie, dat u ook kan deel in hierdie besprekings. Voeg asseblief vry om die kommentaar te lewer in die kommentaar gedeeltes daaronder. Druk ook die like knoppie asseblief en deel hierdie met u vriende. Bid vir ons en vir hierdie bediening dat ons dit asseblief verder kan vat. Kom ons gaan dan na ons lesie toe. Soos ek gesê het, ons is by les 8, 17 tot 23 Augustus. Die disippels leer by Jesus deel 2. Ek wil vir julle anders baie dankie sê, dat julle bereid is om saam in te sit. Ek weet julle hou nie van die kamera nie, maar gelukkig sit julle met julle gesigte hierna. Baie dankie dat julle bereid is. Ek bid vir julle, bid vir my ook asseblief. So hierdie week kyk ons na Markus 10. En ek weet julle het ek nou heeltemal onkant gevang. Ek het julle nie eens voorberei voor nie. Julle was nog gereed om les 7 te begin. En weer eens dankie dat julle weet ek is Mr. 99 en dat julle my so genadig is. Maar kom ons kyk na hierdie lesie. Is 'n hele paar interessante onderwerpe waar ons gaan kyk. Sondag gaan ons kyk na God se doel met die huwelik. Wat ons gaan kyk na Markus 10 vers 1 tot 12, Genesis 1 vers 27 en ook Genesis 2 vers 24. En dan gaan ons maandag kyk, se 19 Augustus, na Jesus en die kinders. Dis nou Markus 10 vers 13 tot 16. Dinsdag die beste belegging. Markus 10 vers 17 tot 31. En woensdag vir 21 Augustus kan jy my lydensbeker drink wat handel oor Markus 10 vers 32 tot 54. En donderdag, wat wil jy hê en moet ek vir jou doen? Dis Markus 10 vers 46 tot 52. En hierso eindig hierdie laaste gedeelte van Markus 10 af met weer eens die genesing van iemand wat blind is. En dan Vrydag het ons 4 vrae waarna ons gaan kyk. Ek hoop ons kan by alles uitkom. Ons gaan ons bes probeer. Want ons kan nou nie oor ons tyd gaan nie, want ons moet dan nou preek ook. Maar baie dankie weer eens vir elkeen van julle. Kom ons gaan na Sondag toe. Sondag vir 18 Augustus, God se doel met die huwelik. Nou, die ou mense sê trou is nie wat nie. Trou is nie pere koop nie. Wie van julle dit al agtergekom? Nee? Met ander woorde, dis maklik om 'n per te koop. Nee? Dis maklik om na 'n per te kyk. Maar trou is hartlik klippekind. En dit is baie maklik om te sê ek gee op die troue. Ek gee op die huwelik. En in die ou kultuur was daar en ek praat nou van die heidense kulture,
was daar nie veel nodig gewees om van jou vrou te skei nie. Van jou man was bietjie moeiliker gewees. Die vrou het nie regtig baie regte gehad nie. Maar 'n man kon maklik van sy vrou geskei het. Hy dat was ook van hulle wat geglo het dat as hy sy vrou skei en sy maak baie geld, sy begin 'n besigheid en sy kry baie geld, kan hy enige tyd terug gaan na haar toe en dan is die besigheid met die geld en alles in sy besitting, want hy is die man van die huis. En die Here het natuurlik van die begin af gesê, soos ons nou gaan lees, dat wat God een gemaak het, mag niemand skei. Maar die Here het deur die genade wat hy maar het vir ons, as gevolg van ons hardnekkigheid, het hy, kom ons lees het, hoe hy dit sê. Ek sal lees Markus 10 vers 1 tot 12, sal jy vir ons Genesis 1 vers 27 lees. Mike, kan ek jou vra, Elaine, Genesis 2 vers 24. En kom ons kyk eers hierso wat lees ons. Ek gaan eers lees Markus 10 vers 1 tot 12, en dan gaan Mike vir ons Genesis 1 vers 27, en Elaine, Genesis 2 vers 24. Nou Markus 10 vers 1 tot 12 sê, en hy het opgestaan en daar vandaan deur die oorkant van die Jordaan na die gebied van Juda gegaan en weer het 'n skare by hom vergader en soos hy gewoond was het hy hulle geleer. Toe kom die Fariseërs na hom en om hom te versoek, stel hulle hom die vraag of dit 'n man geoorloof is om sy vrou te skei. Haai julle, baie welkom. Jo, baie welkom. Ekskuus dat julle so ver sit, maar hierso is oop stoele, julle kan maar kom sit. Hier is 1, 2, 3, 4 stoele. Baie welkom. Kom sit. Ek moet julle waarsku, ons is op YouTube en op Facebook. Hierso is ook een stoel hierso, hierso is een stoel. Ja, sit jy hierso, dan sit hulle 2 dae. Ek het nou net begin om Markus 10 van vers 1 te lees, dit is nou sondagse gedeelte, God se doel met die huwelik. So kom ek lees in Markus 10 vers 1 tot 12, ek gaan weer begin. En hy het opgestaan en daar vandaan deur die oorkant van die Jordaan na die gebied van Juda gegaan en weer het 'n skare by hom vergader en soos hy gewoond was, het hy hulle geleer. Toe kom die Fariseërs na hom en om hom te versoek stel hulle hom die vraag of dit 'n man geoorloof is om van 'n vrou te skei. Nou, hulle het 'n baie slinkse vraag hierso, is dit geoorloof om 'n vrou te skei? Want hierdie was in die gebied gewees van Herodes. En wat weet ons wat het Herodes met Johannes die Doper gemaak? Hy het hom wat onthoof teen Herodias, nê? En hulle trou. En vandag is dit die norm. Daar's niks fout daarmee nie. Nee, wat ons kan maar net saam bly, ons hoef nie te trou nie. Maar in die oog van God is dit verkeerd. Want dan is dit ook nog soveel moeiliker om dan mekaar te los, want daar's geen band van huwelik wat jy belofte gemaak het voor jou familie, voor God, dat jy een sal wees nie. En dan wanneer mense trou, het ek al gehoor dinge waaroor mense skei, soos ek hou nie van die manier hoe die persoon met my praat nie. Ek het nie 'n lewe nie. Ek wil ook die lewe geniet. Ek moet ook daarom iets vir myself hê, of maar die gesamentlike sin wat hier uitkom uit al die verskonings is wat ek. Die huwelik gaan nie oor ek nie. Die huwelik gaan oor ons. En wie is ons? Die man, die vrou en die kinders. Nou hoekom wil die Vader nie hê dat 'n man en vrou moet skei nie? Want God het ons geskape in die beeld van God. Man en vrou het hulle geskape. Ons is veronderstel om die karakter van God in die wêreld oor te dra. Dit is die man, die vrou en die kinders. Dis die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Die goddelike gesin, die aardse gesin moet die goddelike gesin weerspieël. Maar as ons nie daai onselfsugtige liefde, eerder jy as ek, vir mekaar gaan hê nie, gaan ons dit kan doen nie. Nê? Hoeveel keer het ek nie al die Here teleurgestel nie? Hoeveel keer het jy nie al oorspel gepleeg teen die Here nie? Het die Here ons weggegaan?
Nee, selfs met oorspan het die Here ons nie weggegooi nie. Daarom sê die Here, jy moenie skei nie. Nee. En ek dink as mense dit besef, dis ook wat belangrik is voor mense trou om huweliksberading te kry, om te besef hoe belangrik dit is. Om te besef hoe ernstig dit is. Dit is nie net van trou en later kan ek skei as ek iemand anders te ontmoet nie. Enige gedagtes wat julle ouens graag wil doen. Wat sal julle sê, wat se redes is daar wat 'n mens voor kan skei? Egbreek. Ons is toegelaat. Ek laat ek gou so vra gou. As iemand egbreek, beteken dat jy moet skei. Nee, dit is wel toegelaat, maar dit is nie 'n moet nie. Daar is baie mense wat alweer dit is wat se huwelik aangehou en dit goed geloop in daardie tyd. Nee? Natuurlik, dis net deur die genade van die Here, jy moet sê. Dit is baie sulke dis 'n preek met druk terug, soos 'n vrou as sy net twee is deel van haar probeer vlek gaan dit nie hou nie. Jy moet die Here moet deel wees van die vlek, so dan moet drie dele wees. Drie dele, man, vrou en God moet saam, as jy drie dele vlek, vlek die hare saam, anders gaan jy nooit die Here vlek kry. 'N Man en 'n vrou, 'n gesin wat nie saam bid nie, kan nie staan nie. Is 'n man en 'n vrou saam met mekaar langs mekaar kan kniel en tot die Here kan bid elke dag. Geen bande sal dit kan breek. Geen bande. Dit is uiters belangrik. Daar is iets wat ek nou wil sê, dat nou weg is my kop uit. Is iemand anders wat iets wil sê? Wat is ander redes dan? Yes? Ja, rede weet ek nie. Maar ek het ook hierdie week nogal dieselfde video op Instagram gesien wat my nou baie jammer doen. Wat iemand wat nie uitspreek, die Here het gesê die man moet sy vrou so lief hê soos wat hy kerk gehad het. Ja. En onsself daarvoor gee. Ja. En toe sê sy so gewoon die mans of die vrouens nou maar sy kan meer ook met die mans gepraat. Ja. Die man sê gewoonlik ook soos wat oor my toe sê sy gee my nie my skoos nie en al daai dinge. Toe sê hy dan gaan die Here eendag vir hom sy woord wys en vir jou sê, maar ek het gesê die jy vrou se lief is wat by die kerk hoor. Ja. En die kerk het my gespreek, die kerk het my gekruis en die kerk het al die dinge gedoen en sê dat jy dit gehad. Ja. Maar jy is kyk net so, want jou vrou het nie kerk nie aandag gegee of nie gespaas. Ja. Die troue vandag of die idee van trou is so casual. Ag, maat geskei. Maas deur vier mans. So skei is maar en dan doen jy ook maar die skei storie en wat gaan jou kind doen? Ook maar die skei storie. En die ding is, skei is nie die einde van 'n probleem. Dis 'n lewenslange ding wat jy besaam dra. Want as dit nie is oor wat toegelaat is soos egskeiding nie, dan is dit oorspel. Wat van as iemand mishandel word, fisies mishandel word en hulle word hulle lewens in gevaar. Ons kan sê ja. Maar as jy dan skei, ek dink jy mag dan weer trou nie, want dan sal jy oorspel pleeg. Want is net wanneer daar oorspel gepleeg is wat jy mag trou. En jy dan onskuldig is, die onskuldige party, die een wat verneek is. So ja. Dit kan nogal 'n lang gesprek word as ons nou daaraan dink. Maar enige iemand nog wil sê, voor ek kyk na die vraag aan die einde van Sondag, ons kan aanbeweeg. OK, die vraag hieronder sê, wat kan julle gesamentlik doen om jou gemeente se huwelike sterker te maak? Hoe help 'n mens diegene wie se huwelike al reeds gevou het? Ja, dit is 'n moeilike ene, want as jy 'n lid is van die Seventh Adventist Kerk en jy skei vir wat nie oorspel is nie. Jy gaan sommer dadelik na iemand anders toe. Dan word jou naam van die boeke afgehaal. Of jy moet self jou naam van die boeke afhaal. Dis so ernstig dit beskou word. Dis nie 'n klein dingetjie nie. So, hoe help 'n mens iemand? Want ek het nou 'n geval gehad waar ek eens nadat dit gebeur het gehoor daarvan. Die persoon het nooit na hom toe gekom en gesê, hoorie, ons het met 'n probleem. Kom ons behandel, help ons met die probleem. Net iewerslik hoorie dat dit nou gebeur, dit gaan gebeur, dit gebeur is klaar verby. En niks verder anders te praat nie. So, ons kan nie involved geraak, dit kon nie gehelp het nie. Maar wat kan ons doen om te help in die huwelike? Want die mens wil ook nie jou neus in ander mense se sake druk nie. So, hoe help 'n mens? Bid vir mekaar, ja.
wys vir mekaar. En om voorbeelde te wees, vooral vir ons jonger geslagte, nee, van edersydse respek. Een groot fout wat een man en een vrou kan maak, is om negatief te praat van die vrou, of negatief te praat van die man, voor enig iemand anders, of voor die kinders. Dit is taboe, jy doen dit nie. Of jou man of jou vrou recht is of verkeerd is, jy doen dit nie. Want die liefde wat jy moet hê, is een selfopofferende liefde. As jy kyk na Jesus, hy het nooit vir Judas Iskariot uitgewys. Nee? En dis die voorbeeld wat ons moet wys. Want dit was die vroeë kerk gewees, wat hy noem sy bruid, wat ons is. Kom ons kyk van. Maandag, Jesus en kinders. Jesus en kinders. En hier is een baie mooi prentje wat ons hier so sien van Jesus. En baie prentjes daar gesien wat geteken is, waar Jesus saam met kindertjies sit, op sy skoot sit en hulle sit en luister na hom. Maar daarvoor gaan ons lees Markus 10 vers 13 tot 16. Wie gaan hom vir ons lees? Markus 10, sal jy? Baie dankie, Vicky. En hulle het kindertjies na hom gebring, dat hy hulle kon aanraak, en die disciples het die wat hulle gebring het bestraf. Maar toe Jesus dit sien, het hy hulle dit baie kwalijk geneem en vir hulle gesê, laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie, want aan sulkes behoort die koninkryk van God. Voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie. En hy het sy arms om hulle geslaan, sy hande op hulle gelê en hulle geseën. Die antieke wêreld was een baie vrede wereld gewees. Die wereld het so baie verander. As jy net kyk van hoe dierebehandel was, om een dier in een ketting om sy nek te hê in jou jaard was normaal gewees. Jy het eintlik dan na jou hond gekyk. Waar as ons vandag een ketting om dier sy nek sien, wat jy dit in die boom vastgemaak is, dan is dit wat? So die wereld het vreeslik verander. Die wereld was baie vrede gewees. En die manier hoe kinders behandel was, was vreeslik. Een kind was dieselfde as een slaaf. En as daar een kind was, wat ongewens was, dan het hy die kind sommer in die rivier gegooi, dat die kind verdrink, of nie daar buiten laat leer, die kind doodgaan. As daar een kind was, wat gestremd was, sal hy ook die kind in die rivier gooi, of hulle sal hom net los, iewester, laat hy doodgaan van die elemente. En dit was in die tyd van Jesus, was het so gewees. Het was een baie vrede tyd gewees. Maar natuurlijk het God oorgebring in die Oude Testament, dat jy is my eersgebore, en hoe lief hy vir sy eersgebore is, en hoe die kinders behandel moet word. Hoe hy sê, leer jou kinders die woord van God, wanneer jy opstaan, wanneer jy sit, wanneer jy lê, leer die hele tyd vir hulle. En hier sien ons waar, hierdie gedagte dat kinders hoort nie, en hoe is ons nie groot gemaakt? Waar het ons gesê, kinders word gesien, maar nie, gehoor nie. So, kinders was nie toegelaat gewees in grootmens geselskap. En natuurlijk, daar is ding wat grootmense bespreek, wat kinders nie moet hoor nie, mens verstaan dit. Maar, hier soort kinders, het hulle die maas, die kinders na Jesus toe gebring, dat Jesus hulle kan seën. En hulle het die kinders weggewees, en gesê, nee, die Heer het die tyd vir hierdie kindertjies nie. Hou hulle weg, want hulle is nie gesien as waardig. Maar ons het nou gesien, vroeger in Markus, waar in verlede week se les, waar Jesus sy arms om 'n kind geslaan het, en gesê, die koninkryk van God behoort aan sulkes. Nee? Ons moet soos kinders word, en opgelig hoe kosbaar kinders is, as enig iemand iets in daai kindjie doen, dit gaan vreeslik gaan vir hom. Dis na my eie woorde gesê. En hierso sê Jesus nee. En die woorde wat gebruik word in die Grieks, sê hulle is, waar die Heer hulle bestraf, hy skwaai, nee, moet hulle nie keer om na my toe kom, laat die kindertjies na my toe kom. Moet hulle nie keer. Hoe pleeg ons daai sonde hier in ons kerk? Wat ons nie die nodige aandag gee aan kinders wat ons moet gee. Dat, want ons is rentmeesters, reg? Ons is rentmeesters van ons kinders in die gemeente. En is ons goeie rentmeesters? Dis nou iets wat ons onself moet afvraag. Of sê ons ook nie, wat ons groot mense maak, seker ons is geholpen met die dienste, met die sabbatskolles, met alles wat ons nodig het. Wie is die belangrikste eindelijk? Ons groot mense of die kinders? Die kinders, waar ons aan sulke is waar die koninkryk behoort. Hulle moet gevoer word, hulle moet gerig word. As daar iets is wat beplan moet word, moet hulle eerste voorgekyk is.
Stem julle saam? Hier is 'n vraag. Hoe kan jy Jesus op 'n beter wyse aan alle kinders met wie jy in aanraking kom openbaar? As jy mens ouer word, raak jy vir al die mans raak jy ongeduldiger. Ons is al reeds klaar ongeduldig, net lief. En ek is nog jong. En vir al die manne en baie anties was ook al baie ongeduldig met my. Ons is ongeduldig met die kinders. En so wys ons nie aan hulle Jesus se gesindheid nie. Maar is moeilik, want ja, wat die hart van vol is, loop die mond van oor, nee. Ons geaardheid gaan oor wat hier binne aangaan. En ons moet die Here vra om ons harte te verander. Ons moet hier verander. Terwyl die Here dan hier verander, moet ons maar fake it until we make it. Wees vriendelik met die kinders. Toon Jesus se liefde teenoor hulle. Moenie afsak en hulle een kant toe skuif. Natuurlik, nou nie wat ek daar groot mens geselskap is wat nou nie vir kinders se ore bedoel is nie. Soos 'n kerkraad wat persoonlike dinge bespreek, die kas van goed natuurlik. Iets wat iemand van julle wil bydra daar. Julle moet ook nie saamgesels. Oor kindertjies. Kinders is baie fyn. As jy vals is, kom hulle baie maklik agter. Ja. So as jy godsdienst vals is, is hulle van die eerstes wat dit agterkom. En weet jy, hulle is eintlik baie sensitief. Dis interessant. As 'n mens jonk is, kan jou liggaam baie punishment vat en jy sien dit nie, jy voel dit nie. As jy oud is, dan kom jy agter. Ja. Ek was so dom geweest, nou dra ek die letsels, né? Nee? Dieselfde geestelik. Ons dink ons kan dinge vir kinders sê of hulle behandel. En dis asof 'n kind net en aangaan. Dis diep wonde daar. Net soos liggaamlik mens nie dadelik kan sien dit wat hulle in die liggaam gebeur nie, as 'n mens van hoë goed af spring of jouself paralytiek drink of sulke goeters, later jare gaan dit hoekom inhaal. En dieselfde geestelik op. Dit wat ons aan die kinders doen, hulle is baie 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 sensitief. En dit het te doen met hulle ewigheid nie. Ons het 'n baie groot verantwoordelikheid. Die geesprofesie sê 'n vrou, 'n moeder het die belangrikste werk van enigiemand in die heelal, want is die vorming van iemand se karakter wat gaan hou tot ewigheid. Ons is gemeente het daai saak van verantwoordelikheid. Ons kinders, ons het deel aan die verantwoordelikheid aan die vorm van hulle karakters. En monkey see, monkey do. Nee, ons kan vir hulle sê moenie so maak en dan doen hulle wat ons sê hulle nie moet doen nie, want hulle doen wat ons self doen, nê. Nee. Okay, kom ons gaan na Dinsdag toe. Die beste belegging. En hierso kyk ons na Markus 10 vers 17 tot 31. Wie gaan hom vir ons lees? Markus 10 vers 17 tot 31. Wie gaan hom lees? Tot 31, ek sal lees. Dankie, Elyn. En toe hy op die pad uitgaan, hardloop daar een na hom toe en val voor hom op die knieë en vra hom: "Goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe?" En Jesus sê vir hom: "Waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe een, naamlik God. Jy ken die gebooie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag niemand tekort doen nie, eer jou vader en jou moeder." Maar hy antwoord en sê vir hom: "Meester, al hierdie dinge het ek onderhou van my jeug af." En Jesus het hom aangekyk en hom lief gekry en vir hom gesê: "Een ding kom jy kort, gaan verkoop alles wat jy het en gee dit aan die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan hier, neem die kruis op en volg my." Maar hy het treurig geword oor die woord en bedroef weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Toe kyk Jesus rond en sê vir sy disippels: "Hoe beswaarlik sal hulle wat goed besit in die koninkryk van God ingaan?" En die disippels was verbaas oor sy woorde, maar Jesus antwoord weer en sê vir hulle: "Kinders, hoe swaar is dit vir die wat op hulle goed vertrou om in die koninkryk van God in te gaan? Dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te gaan as vir 'n ryk man om in die koninkryk van God in te gaan." En hulle was uitermate verslae en het vir mekaar gesê: "Wie kan dan gered word?" Maar Jesus het hulle aangekyk en geantwoord:
By mense is dit onmoontlik, maar nie by God nie, want by God is alle dinge moontlik. Toe begin Petrus vir hom sê, kyk, ons het alles verlaat en u gevolg. En Jesus antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, daar is niemand wat huis of broers of susters, of vader of moeder of vrou of kinders, of grond ter wille van my en van die evangelie verlaat het nie. Of hy ontvang nou in hierdie tyd 100 maal soveel. Huise en broers en susters en moeders en kinders en grond, saam met die vervolginge, en in die eeuw wat kom, die ewige lewe. Maar baie wat eerste is, sal laaste wees, en die wat laaste is, eerste. Amen. Jo, is een mond vol, ne? So hier kom hierdie man na Jesus toe, en wil voorkom wat hy oprecht is in sy hart. Heere, wat moet ek doen om die ewigheid te beërf? En Jesus sê vir hom, jy moet die gebooie onderhou. Doen wat reg is. Nou wil ek julle vra, kan die onderhouding van die gebooie my red? Nee. Nee. Kan die breek van die gebooie my van die ewigheid afhou? Ja. Kan het my die ewige lewe kos? Ja. Want jou dade spreek van wat in jou hart aangaan. Nee. As daar iemand is, wat die gebooie van God hou, dus, en jy sien het in sy levenswandel, in sy karakter, is dit 'n goeie maatemmer of maatstaf om te sien, hierdie is 'n kind van God. As iemand wat die hele tyd loop en skel en vloek en op geskik is met amal en steel en hoer en remoer, nee? Kan jy duidelijk sê, hier is nie kind van die Here en hy is nie op pad hemel toe, nee? Maar ons weet nie wat in die hart aangaan. En hier het Jesus nou geopenbaar wat in hierdie man sy hart aan is. Want die Jesus het vir Nikodemus gesê, jy moet wedergebore word deur water en gees. Anders kan jy nie die koninkryk van God sien nie. Wat beteken om wedergebore te wees deur die gees? Daar is 'n verandering in jou hart. Nee, jy is 'n nuwe mens. En dit is waaroor dit gaan. As ek die gebooie gehoorsaam, en dit is nie omdat ek lief is vir die Here nie, is daar 'n probleem. As ek lief is vir die Here nie, gaan daar iets anders ter wees vir wat ek lief is. En in hierdie geval was dit hierdie man se besittings gewees. En die Here sê vir hom reg, as jy dan volmaak wil wees, gaan verkoop al die besittings. Kom en volg my. En ek kon dit nie doen. En toe sê Jesus, ietsie, wow, want Jesus sê, dit gaan baie moeilik wees vir 'n ryk man om in die koninkryk van God in te kom. Dit is byna onmoontlik, menslikere wys gesproke. Die probleem is, almal is ryk. Almal het rykdom. Ek mag miskien dink ek is arm, tot ek sien wat die omstandighede van ander mense in die wêreld is. Dan dink ek, wow, ek is ryk. Ek het 'n massiewe huis, 3 slaapkamer. Daar's mense wat 4 gesinne in 'n kamertjie bly. Ek het my eie badkamer. Ek is eintlik ryk, ek lewe soos 'n koning. So daarom sê die disippels, my Here, dan kan niemand gered word. Want ons almal is eintlik ryk, ons het besittings. En dan sê Jesus, wat vir die mens onmoontlik is, is vir God moontlik. Maar hierso openbaar Jesus ietsie van die mens se hart. Dat een van die groot struikelblokke in ons lewens is besittings. Ons aardse besittings. En baie keer kom daar rampe oor ons pad en dan word ons kwaad vir die Here vir hierdie aardse besittings wat ons verloor. Maar miskien probeer die Here ons losmaak van hierdie aardse besitting. Veral nou, want ons lewe in die laaste tyd. Daar gaan 'n tyd wat wees wat ons alles moet agterlaat en ons moet die pad vat. Gaan ons dit kan doen? Gaan ons kan sê, hey, daar die golfie moet maar bly, of die bakkie moet maar bly, of die laptop moet maar bly. Nee, of die yskas met al die steaks in, maar ons eet mos nie steak nie, nee. Ons eet sosies. Ja, ons gaan nie daar gaan, so, dan is hier iets anders wat hier genoem word, en julle moet asseblief saamgesels. Wat sê Petrus vir Jesus hierso? Is basis onmoontlik vir jouself. Petrus vra Jesus ietsie.
Petrus sê, Here, ons het alles verloor, alles opgegee. Ja, hulle het alles verloor. Wat, en wat sê die Here vir hom? Ek weeg nie op in wat in die nuwe bedeling vir julle kom, so hulle gaan baie meer terugkry. Ja, maar nie net in die wêreld wat kom, maar nou hier, in hierdie wêreld, die toenmalige wêreld. Hoe het ons dan, as ons familie teen ons is en ons geloof is omdat ons Here aangeneem het, het ons nuwe familielede? Ja, hier is ons broers en susters, ooms en tannies, oupas en oumas, nee. Het die Here soveel meer vir ons gegee. Ons moet aanstap. Woensdag, wat trek ons nou? Kwart voor elf. Woensdag, kan jy my lijdensbeker drink? Lees gauw vir ons Markus 10. O, is jou Bybel ver? Nee, die foon is nie daar. Ok, Markus 10 vers 32 tot 45. En hulle was op die pad terwyl hulle opgegaan na Jerusalem en Jesus het voor hulle uitgegaan en hulle was verbaas en terwyl hulle volg het hulle gevrees en hy het weer die 12 by hom geneem en aan hulle begin vertel die dinge wat met hom sou gebeur. Kom sê hy, ons gaan op na Jerusalem en die seun van die mens sal oorgelewe word aan die owerpriesters en die skrifgeleerdes en hulle sal hom tot die dood veroordeel en hom oorlewer aan die heidene en hulle sal hom bespot en hom gesel en op hom spieg en hom doodmaak en op die derde dag sal hy opstaan en Jakobus en Johannes, die seuns van Zebedeus het na hom gekom en gesê meester ons wil hê dat u vir ons moet doen wat u ook al mag en hy het vir hulle gesê wat wil julle hê moet ek vir julle doen en hulle antwoord hom, gee aan ons, dat ons die mag sit, dat ons mag sit in die heerlikheid, een aan die rechterhand en een aan die linkerhand. Maar Jesus sê vir hulle, julle weet nie wat julle vra nie, kan julle die beker drink wat ek drink, en gedoop word met die doop waarmee ek gedoop word, en hulle antwoord hom, ons kan, maar Jesus sê vir hulle, dis waar, die beker wat ek drink sal julle drink, en met die doop waarmee ek gedoop word, sal julle gedoop word. Maar om te sit aan my regterhand en aan my linkerhand berus nie by my om te gee nie, maar dit is vir hulle vir wie dit berei is. En toe die 10 dit hoor, begin hulle verontwaardig te word oor Jakobus en Johannes. Maar Jesus het na hulle gekom en geroep en vir hulle gesê, julle weet dat die wat gereken word as oorstes van die nasies oor hulle heers en dat hulle groot manne oor hulle gesag uitoefen. Maar so moet dit onder julle nie wees nie. Maar elkeen wat onder julle groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen wat onder julle die eerste wil word, moet almal sy diensknegt wees. Want die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. Ok, ons moet vinnig hardloop hier hierdie ene. Jesus openbaar weer aan hulle, na die hoeveelste keer vertelde hulle weer wat met hom gaan gebeur, hy gaan gekruisig word, hulle gaan hom oorlewer, hulle gaan hom dood maak, en nog steeds begryp hulle nie, en hierdie twee disciples, Jakobus en Johannes, kom en sê, Here, in die koninkryk, kan ons gouverneurs wees, kan ons die wees wat reg onder die is, want hulle dink nog steeds, hy gaan 'n politieke koninkryk wees, en die Here sê vir hulle, weet nie wat julle vra nie, kan julle weer gaan wat ek moet weer gaan, en hulle sê ja, maar hulle het nie besef wat hulle sê nie, toe sê Jesus, ja, julle gaan. En Jakobus was die eerste behalwe vir Stefanus, vir Stefanus, was Jakobus, van die 12 disciples, was hy Jakobus was die eerste martelaar gewees. Johannes was die laaste ene gewees, hy was wel gemartel gewees, maar hy was nie gemartel tot die dood nie. Hy is ouderdom as hy oorlede. Maar toe sê die Here, julle gaan die beker drink wat ek moet drink. Julle gaan deurgaan wat ek moet deurgaan. Natuurlik fisies gesproke, nie dat hulle die sondes van die wêreld gedra het nie, maar dat hulle ook oorgelewer gaan word, gaan vang en dit gegooi gaan word, dat hulle gemartel kan word, geslaan geword, doodgemaak gaan word. En dit was iets wat gebeur met al die disippels behalwe Johannes. Nou die probleem is, wat ons baie keer, soos wat hulle nie besef het, wat met Jesus gaan gebeur nie, dat hulle deel gaan nie in die leiding nie, hulle het hierdie groot koninkryk gesien, waar Jerusalem oor allemaal kan heers, en die Romeine verbreek word,
maar dit was nie waarvoor Jesus gekom het nie, en dieselfde met ons, Jesus het gesê, wat hulle aan my gedoen, gaan hulle aan julle doen, dit sluit ons in, daar, en ons raak so vinnig verontwaardig, wanneer ons aangeval word, deur iemand, in die kerk, dus die mense in die kerk wat Jesus laat kruisig het, as ons deur iemand aangeval word in die kerk, dan deel ons aan die leiding van Christus, dit is 'n eer en 'n voorreg, maar nou wil ons sommer het weg in die kerk het, en ek staan nou net protesteer teen dit, en oe, hierdie mense, nee, aanvaar dit, want die Heer het gesê, dit gaan met jou gebeur, nee, omdat jy gelovig is, omdat jy kind van die Here is. Dan donderdag, as moet vinnig maak, ook in julle ouens ook, en op YouTube kan julle terug gaan, julle kan gaan kommentaar lewer daarop die vraag, gesels gerus saam met ons asseblief op die kommentaar gedeeltes. Baie dankie julle, dat julle ingestaan het, en dat ek julle op 99 kon gevang het, weet my voorbereid, volgende Sabbat, gaan ons les 9 behandel. Nee, dan kan jy lekker saam gesels, jy is bietjie onvoorbereid nou gewees. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg ons gehad het om hierdie te bespreek en ook te deel. Here, skryf asseblief dit wat ons leer op ons harte en gee ons kan uitvoer en kan toepas dit wat U vir ons gegee het. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. En baie dankie dat julle ons ingeskakel het. Tot volgende keer. Godsryke seën.